Welkom by Zel's Daily Dish. Oeh, skuif ek hierdie pot op. Draad uit. Ek wou met hierdie benevleis bunny chows maak. Wat aangesien ek 'n poor bitch is en ek het rys, maak ons wat ons het en ons is dankbaar. Laat ek julle wys. Niks fancy nie, ek het 'n soppoeiersousie gemaak en om bietjie kleur in hierdie benevleis te kry, het ek die laaste bietjie tomatiesous uit die bottel uitgespoel en daarin gegooi. Doen julle dit ook? Gebruik tot die bottel mooi skoon is. Jy rins op. Ons mors nie in hierdie huis nie. Maar dit is wat ons eet, rys en benevleis. Moet nie vir my comment waar is die veggies nie, ek het nie. Ek maak wat ek het en ons is dankbaar. Julle moet 'n beautiful Vrydag hê, be blessed. In hierdie hitte, moenie 'n heatstroke kry nie, sit voor die fan. Bye.